Welkom vandag oor ons gesprek oor identiteit. Ons stap hierdie pad sodat ons 'n beter begrip kan hê van die diepste deel van ons menswees hier op aarde. Wie is ek rarig en hoe leef ek werklik vervuld en gelukkig met myself en met mense in verhoudings? Lees saam met my uit die boek van Openbaring waar ons 'n uitnodiging ontvang om ons identiteit te ontdek op 'n baie bepaalde manier. Maak oop julle ore. Luister mooi na wat die Heilige Gees vir julle sê. Wie die wenpaal haal, sal beloon word. Ek sal vir hom gee van die hemelse brood wat weggesteek is. Ek sal ook vir hom 'n wit klippie gee. Op die klippie is 'n naam geskryf wat net vir hom bedoel is. Niemand, behalwe die een wie se klippie dit is, sal weet wat die naam is nie. Hierdie skrif begin met 'n uitnodiging. Wel, dit klink vir my na 'n dringende uitnodiging. Maak oop jou ore. Luister asseblief. Het ek jou aandag? Gaan jy iets leer? Wil vir my voorkom of God iets belangrik wil kommunikeer oor identiteit na sy oproep tot ons aandag? Nou dat jou aandag hier is, begin die proses. Indien jy jou aandag sal gee, sal God deur sy gees met jou praat. Hy wil hierdie boodskap gee, maar dit verg ons toetrede tot die proses. Daar is sprake van 'n wenpaal en 'n beloning. Hierdie is prosestaal. Dit dui vir ons aan dat daar 'n begin, 'n middel en 'n einde aan hierdie proses is. Daar is dinamika. Iets moet en sal gebeur. Dit is nie 'n passiewe situasie waar ons net 'n geskenk gaan ontvang nie. Ons gaan aktief moet deelneem aan die vorentoe beweeg in ons identiteitsontwikkeling. Dit wil ook lyk of daar iets vir ons gehou word. Ergens waar dit verborge is. Nie iets wat weggehou word nie, maar iets wat van jou gaan verg om dit na te jaag, dit te gaan soek en dit dan te vind. Ons praat nou van identiteit. Dit wat God jou as mens gee. Elkeen totaal individueel en in 'n spesifieke formaat wat slegs soos jy sal lyk en sal wees. Dan sê die boodskap dat daar reeds 'n naam op die klippie geskryf is. Wat beteken dit? Ek dink dit dui aan dat God reeds die inhoud van jou identiteit bepaal het. En dat jy nou genooi word om dit te kom ontdek. Aktiewe, voortdurende, volgehoue pogings tot ontdekking. En dan die vaste wete dat jy saam met God kan gaan dekodeer wat op jou eie persoonlike klippie geskryf is. Dis 'n wonderlike, misterieuse proses van ontdekking. Ons leef natuurlik in 'n tyd waar ons gekonfronteer word met die gedagte dat ons inderdaad ons eie identiteit moet skep. Ons kyk na ander mense, ons luister na terugvoer oor onsself, ons sien die inhoud van ander mense se lewens en hulle sigbare suksesse en gebruik dan hierdie inligting om 'n identiteit saam te stel waaraan ons dan dink ons moet voldoen. 'N geskepte identiteit lei na geweldige interne spanning en angs. Ek is in beheer van hierdie proses en neem al die verantwoordelikheid vir die inhoud. Klink baie opwindend en selfgeaktualiseerd, maar skep die idee dat ek voortdurend die aanpassings moet maak om by die vereistes van die wêreld aan te pas. Ek moet harder werk. Ek moet mooier wees. Moet slimmer voorkom. Moet die spel van die lewe kan speel soos die suksesvolste mense dit doen. Weg is die uitnodiging tot ontdekking van wat God geskep het en nou betree ons die pad van ego-gedrewe skepping deur Hiself. Ons hoef maar net te kyk na die voorbeelde wat aan ons voorgehou word deur die sosiale media oor wat goed en reg gesien word. Ons streef dan na 'n lewe wat iemand wat ons nie ken nie aan ons voorhou deur net die beste en die mooiste van hulle lewe aan ons op te dis as die realiteit van hulle lewe.
en dan pas ons identiteit daarby aan. Ons skiep 'n nuwe deel van ons lewe en ons jaag dit na ten koste van balans in ons eie lewe. En dan noem ons dit nou identiteit en dan wonder ons hoekom die wêreldbevolking meer depressief en angstig is as ooit tevore in die geskiedenis. Dis hierdie spanning wat die verantwoordelikheid bring om al hierdie valse identiteitselemente bymekaar te hou, wat diep interne angs by die mens veroorsaak. Hoe kan ek beter wees? Hoe kan ek meer dinamies wees? Hoe kan ek met myself beter met ander vergelyk? God nooi ons tot 'n ander proses. Inderdaad ook 'n proses van groei, maar een waar ons die angs en die spanning kan neerlê. Sy belofte kan vertrou, sy almag kan voel en kan rus in die vrede dat hy dit reeds onder beheer het. Hy weet wie ek is. Hy het my mos geweef soos hy my wou hê. En nou nooi hy my om te kom soek, deur verhouding met hom, na die naam op die klippie. In hierdie proses leer ons geweldig baie van onsself, maar ons leer ook die diep geheimenisse van God se karakter. Ons kan slegs by die naam op die klippie uitkom, deur hom. Ek dink dis sy meesterplan vir ons. Hoe kry die almagtige God ons om na hom te leef in 'n wêreld soos dit is? Hy hou iets verborge, hy nooi ons uit tot hom en gee dan die antwoord in proses, terwyl ons groei, terwyl ons volwasse word, terwyl ons dieper en dieper vasgroei aan hom. Hierdie uitnodiging staan vandag voor ons. Kom ontdek die naam wat God jou gegee het, of hou aan die naam te skep wat die wêreld jou gee. Sy naam vir jou kom van hom af, soos hy jou sien. Die wêreld se naam kom uit ons pyn, ons afguns, ons diepste teleurstellings, ons verwerping en terugvoer van ander gebroke mense. Ons kan 'n ander bron vir ons identiteit kies. Kom ons bid saam. Almagtige God, dankie vir die ewige liefde vir ons. Dankie vir hierdie uitnodiging na ware identiteit in U. Dankie vir geduld en 'n aanhou met ons. Dankie dat U nie opgee op ons nie. Dankie dat U elke keer vir ons terugvat wanneer ons nou eers weer self wou gaan skep aan wie ons is. Help ons op hierdie pad, hou ons hande vas, en lei ons na die versteekte hemelse brood van U identiteit. Amen.